Broers en susters, welkom in die erediens vir oggend. Dankie Gerrit ook vir die mooi voorspel. En elkeen, nee, daai lyk nie goed nie, dankie. Sal het ek nou dadelik eens nog een afskeer. Nou is ek heel van my wysie af. Baie welkom, ook in die Tuinico inwoners, wat kyk via die uitsending. Ons het so bietjie jakkelsies gehad, ek hoop is uitgesorteer en daar is hy. Die klank is reg, baie dankie ook in die span daarbo. Val julle moeite. Vriende, ja, vandag is een van daardie dae in George, al is min, wat het warm en bedompig oral is. So dis daardie dae wat jy ook stadig moet beweeg. So vandag mag jy stadiger loop as ander dae. En dan natuurlik ook, het ons al geleer uit ondervinding op sulke dae, dan raak een mens ook lighoofdig. En ek besef ook met die masker, is dit, maak dit eintlik nog bietjie moeiliker. En dan as jy vanoggend lighoofdig voel, en jy voel naalde en spelle, steek jou hand op, niemand gaan snaaks dink nie, ons sal vir jou help om net moederskamer toe te gaan, bietjie water te kry, wat ook al, nee, ek moet nie sê wat ook al nie, dan sal 'n verwagting. Maar in elk geval nie. Vriende, as jy nuwe intrekker is, sê ons vir jou ook baie welkom. Jy sal sien in die banke voor jy sulke wit kontakkaartjies. Vul dit vir ons asseblief in met jou naam, telefoonnommer, e-posadres. Jy kan dit na die tyd vir my bring of in die kollektehouer gooi by die deur. Ons wil graag so gou as moontlik met jy kontak maak. Goeie nuus, ons het vanoggend weer tee en koffie na die tyd. Nou, dit is mos so, tee warm goed koel jou af. Dit is so, kom probeer dit na die tyd in die saal, is lekker koel in die saal ook, so koffie en tees weer aan die gang, en dan het jy ook die boodskappers ontvang by die deure, daar, ja, jy kan dit gerust rustig deurlees. O ja, Pauline het gevra, na die diens is sy in die kerkkantoor as daar van jy is wat amanak wil hê, benodig. Jy kan dit so lang by haar kom afhaal, net teken daarvoor, so die kantoor is ook na afloop van die diens, natuurlik in die week ook, so deur die loop van die week of twee wat voorlê, behoort ons dienswerkers ook die almanakke uit te deel. En dan is daar worsbroodjies weer van woensdag af, hier so by die kerk, tussen, ja, so van 11:30 af, is jy baie welkom, nog 11:00, kom ondersteun gerus ook die vrouwebediening, met die oornas pap en wors, weet nie wat daai is nie, lyk my daar's nou koek ook deels daarby, maar kom kyk gerus wat die vrouediens ook het, hier so by die kerk is langs die saal, hier in die achterkant. Vriende, dan laaste enekie, dit is nie op die afkondigings nie, die kategese begin ook weer een van die dag, en as daar van u is wat roeping op die hart het en graag ook by ons kategese wil betrokke raak, kleinkies of tieners, jy is so welkom, wil jy asseblief met my kontak maak of met die kerkkantoor. Ons sal graag vir jou ook verwelkom om vir ons daar te help. Dit dan ons aankondigings. Broers en susters, kom ons word vir 'n paar oomblikke stil. Advent is verby, ons is nou in die tyd van Epifanie. Woord wat dui op oorwinning en lig, want die lig het na hierdie wêreld toe gekom. En in Jesus Christus natuurlik is ons lig. So wanneer ons ook vanoggend hierdie kers aansteek, herinner hierdie liggie ook vir jou en vir my van Jesus se alomteenwoordigheid. Kom ons word vir 'n paar oomblikke stil en dan terwyl ons so sit, gaan ons toewydingslied saam sing, 'n lied wat sê ons is almal hier te saam vergader in sy naam, lied 164 vers 1 en 2. So paar oomblikke stil gebed en dan sing ons lied 164 bidend saam terwyl ons so sit.
sy getrou en daardeur is ons nou sy eiendom. Om ons lief soos wat hy vra en leer om te verdra en liefde na te streef. Loof om Christus die Heer. Ons is allemaal hier te saam, verenig in sy naam, verheerlik om. Met ons hart en mond en hand, ons kracht en verstand, Jesaja 43 vers 19. Kyk, ek gaan iets niets doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Die wilde diere sal my vereer. Die jakkalse en die volstruise, omdat ek water gee in die woestyn. Riviere in die droë wêreld om my volk, my uitverkore volk, se dors te les. Dit is die volk wat ek vir my geskep het en wat my lof sal verkondig. Amen. Broers en susters, daar is vir u genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus deur die kragtige medewerking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord met 'n loflied. Ons gaan dit staande doen, lied 205 vers 1 en vers 2, bring lof aan die Vader en verheerlik die Seun. Ons sing dit staande, soos dit klaar gesing het, kan u weer die sitplekke inneem. Bring lof aan
brief van Johannes praat Johannes met ons oor ware liefde. En dan sê hy in 1 Johannes 4 vers 7, geliefdes, ons moet mekaar lief hê. En die rede daarvoor is, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Dit is nogals harde woorde. As ons nie lief het nie, sê Johannes vir ons, dan ken ons eintlik nie vir God nie, want God se wese is liefde. En as ek en jy bely dat Jesus Christus die Seun van God is en ek bely dat ek in hom glo, dan woon hy ook in ons. Dit is wat die woord ons leer en dit is wat ons elke Sondag ook vir mekaar aan herinner. En dan sê hy, hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste Seun het hy na die wêreld gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy Seun te stuur as verzoening vir ons sondes. Wanneer ek en jy die wet van die Here hoor en ons ken dit so goed, dan hoor ons eintlik aan onsself dan ook meet aan die woorde wat ons hoor. Ons liefde meet, ons liefde teenoor God en ons liefde teenoor ons naaste. God se liefde wat in ons woon. Die goeie nuus is as ek en jy daarmee sukkel, dan is die uitnodiging altyd daar dat ons dit vir die Here kan sê en vir hom kan vra om ons daarmee te help. En dan sê hy in die eerste hoofstuk vers 9, as ons ons sondes bely, as ons ons onbevoegdheid bely, as ons dit waarmee ons sukkel bely, hy is getrou en hy is regverdig. En hy reinig ons. Hy vergewe ons al ons oortredinge. Broers en susters, wanneer God ons reinig deur Jesus Christus, dan is dit ook dit wat ek vir hom bring, dit waarmee ek sukkel, dit wat ek oorgee. Want as ek teenoor hom bely dat ek met iets sukkel, dan gee ek dit mos oor. En as ek dit vir hom oorgegee, dan echo hy dit terug na ons toe, nie die sonde nie, maar sy vergifnis, sy liefde. Dit wat hy vir jou en vir my gedoen het, toe hy in die kruis gesterf het, maar ook opgestaan het, toe hy die dood oorwin het. Kom ons word 'n paar oomblikke stil, kom ons bedink dit, kom ons bedink God se liefde, ons gaan in die prediking weer daarby stilstaan, kom ons bedink sy liefde, wat hy vir jou en vir my het, en die liefde wat hy ook vrylik vir ons gee. So 'n paar oomblikke stil gebed en dan gaan ons staan en 'n lied saam sing. Dis 'n vonklied 198 vers 1, 2 en 3. 'n Lied waarin ons stil gebed gaan beantwoord. Mondelings gaan oordra. Dis 'n gebed. En as ons dit klaar gesing het, bly ons staan om dan ook ons geloof saam te bely. Net eers 'n paar oomblikke stil gebed.
Skriflesing vir oggend kom uit die boek Jesaja. Jesaja 43. Ons was in die week ook saam op reis gewees met die dagstukkies. Vanuit Jesaja 43, dieselfde tema vir oggend, 'n nuwe jaar met nuwe geleenthede. Voordat ons lees, kom ons dit net so, dan bid ons saam. Here, baie dankie, dat ons voor U kan buig. Dankie, Here, dat U ons God is, en dat U ons lief het. Dankie, dat ons vanoggend hier saam kan wees, verenig in U naam, soos ons gesing het. En dat U nie net hier nie, maar oral is. Maar vanoggend, Here, is dit vir ons goed om te weet dat as ons saam na U woord luister, is U woord. U woord wat tot ons kom. En daarom vra ons dat U deur die Gees vir elkeen van ons sal help om U woord te hoor. Maar dit nie net te hoor nie, Here, dat dit ook inslag sal vind. Dat ons dit op 'n nuwe manier ook sal verstaan. Dankie vir ons gemeente, dat ons in 'n gemeente kan wees, kan behoort, dat ons aan mekaar deel kan hê. En Here, dat ons ook vir ons gemeente en al die werksamehede wat voor ons lê, aan U kan opdra. Vir elke bediening, elke voorsitter, ons kerkraad, ons leraars, ons kantoorpersoneel, ons terreinpersoneel, almal Here wat ergens in hierdie gemeente betrokke is, dat ons sal beleef, Here, hoe U elke oomblik met elkeen van ons is, en elke lidmaat. Ons dink ook aan hulle, Here, wat siek is, daar is soveel name op ons bord, en die boodskapper, U ken elkeen. U weet van hulle wat COVID het, U weet van hulle wat sukkel met die nadraai van COVID, wat
ook op die herstelpad is. Ons dink aan elkeen van hulle. Ons dink aan hulle wat kanker het. Ons dink aan hulle wat ook sukkel met ander siektes, gesondheid, ouderdom. Maar ons dink ook aan hulle wat sukkel met werk. Wat die pot ook aan die kook moet hou. Here, U ken elke persoon se omstandighede. Dankie dat ons vir elkeen kan bid en U kan opdra. Wil U dan nou spreek vanuit U woord, Here, want ons U kinders luister in afwagting. Amen. Jesaja 43, ek lees vir u vanaf die eerste vers. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Seba aan jou plek, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke, in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek bring jou kinders van die ooste af, ek maak hulle met mekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde gee en vir die syde moet hulle nie terughou nie, bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. Tot sover ons skriflesing. Broers en susters, eintlik kom vandag se boodskap uit die hele Jesaja 43 en ek sal so enkele kere verwys ook na van die ander verse, want jy moet die hoofstuk in sy geheel lees. Maar wat 'n ryk en besonderse boodskap vanuit Jesaja. Jesaja wat eeuwe gelede hoop verkondig. 'N boodskap van hoop bring aan mense wat hooploos is. Mense wat moedeloos is. Mense wat dit moeilik vind om na die horison te kyk. Om na môre te kyk en selfs na môre uit te sien. Jesaja raak die aspek van tyd aan. En so in die nuwe jaar, die begin van die nuwe jaar, is dit mos so, ek en jy kry geleentheid, almal van ons, om ook oor tyd na te dink. Hierdie tyd van die jaar het baie mense nuwejaars voornemens. Dis 'n ou tradisie, dis asof 'n mens op 'n vreemde manier nuwe energie kry om nuwe dinge aan te pak. Hoe groot of hoe klein ook al. Dis asof 'n mens vir jouself sê, maar dit wat nou verby is, is verby. Ek kan niks daaraan doen nie, hier lê die nuwe jaar nou voor my. Maar dan gebeur dit met die meeste van ons seker ook, hier so by maand 2 of 3. Dan voel dit of jou wiele maar net weer van vooraf afkom, want dan dink ek, maar joh, die jaar is nog so lank, en ek kry al klaar nie dit reg, wat ek myself voorgeneem het, om te doen nie. En voor jy jou oë uitvind, is jy weer terug, waar jy was. Maar dit hoef nie so te wees nie. En dit is wat Jesaja ook vir sy volk probeer sê, wanneer hy 'n boodskap van hoop verkondig. Tyd. Nou, as 'n mens bietjie vorentoe lees, en daarmee het ek ook begin met die fotum vanoggend, kyk, ek gaan iets nuuts doen, vers 19.
Dit staan op die punt om te gebeur. Ek gaan iets nuuts doen. Nou wonder ek toe die volk hierdie woorde hoor, waarna het hulle gedink? Waarna het hulle uitgesien? Was hulle opgewonde geweest oor die vooruitsig van iets nuuts? Amper soos van ek en jy op Kersdag daai pakkie moet oopmaak en ek wonder wat is hierin? Wat gaan ek hier in hierdie pakkie ontdek? Is hier iets nuuts in wat ek nog nie van tevore gesien het nie? Maar ek wonder of die volk Israel so opgewonde sou wees. Dalk nie. Dit word nie vir ons gesê nie. Wat ons wel lees, vers 18 van dieselfde hoofstuk is, as Jesaja vir hulle sê, moenie net aan die vroeëre dinge dink nie, en by die verlede stilstaan nie. Dalk het hulle in hulle moedeloosheid aan die verlede gedink. Dit sien ons ook in die woord van die Here, ons onthou toe die Israeliete deur die woestyn getrek het, hoeveel keer het hulle vir Moses gesê, ag as ons maar net in Egipte gebly het, ag as jy ons maar net daar gelos het, al was het hoe swaar, ten minste het ons kos gehad om te eet. As. Die probleem is, wanneer ek by die verlede stilstaan, dan dink ek aan 'n geskiedenis wat agter my lê, en ek koester daardie geskiedenis en ek hou daaraan vas, hopende dat my net nou, my môre, beter sal wees as dit, of dalk soos wat dit was. Dit lyk vir my, hoe ouer 'n mens word, hoe langer word daardie geskiedenis waarin 'n mens potensieel kan vashou. Is dit nie die rede? Die slim mense sê, wanneer jy jonk is, wanneer jy klein is, dan gaan tyd mos vir jou geweldig stadig verby. Ek onthou toe ek nog klein was, my sis, ek was die jongste, my sissies en my broer ouer, hulle was al op skool, ek was nog op die skool nie, en het vir my gevoel, dit gaan 'n ewigheid neem voor ek op skool kom en op skool toe kan gaan. En die dae was so lank. En uiteindelik gaan jy skool doen, dan dink jy 12 jaar en voel so lank. En dan gaan jy universiteit toe, dan begin jy werk en jou kinders kom en jy beloop 'n pad saam met hulle en voor jou oë uitvee, dan is jy op die ander kant van die lyn, kyk jy terug. En dan beleef 'n mens dit, nou voel die tyd nie meer so lank nie, dit gaan so gauw verby. Die laaste stukkie word al hoe korter en hardloop al hoe vinniger. Interessant. Ek weet nie hoe bepaal hulle dit nie, die slim mense wat nou navorsing doen, sê as jy gaan kyk na 'n vlieg byvoorbeeld, hoe lank leef 'n vlieg nou weer? Onthou jy hulle biologie? 3 dae? Dis 3 weke, maar dis kort, né? Om sy hele siklus te voltooi. Maar nou sê die slim mense, as jy gaan kyk na 'n vlieg en jy kyk na 'n mens se lewe, nou, die Bybel sê ons leef ons maar 70 of as ons baie sterk is, 80. En vandag word ons nog ouer. Maar in reële terme sê hulle 'n vlieg se lewenstyd soos wat hy of sy dit beleef, is net so lank soos wat 'n mens se 70 of 80 of 90 jaar is. Hoe werk dit? Toe lees ek verder, toe sê hulle nee. 'N vlieg observeer geweldig vinnig teen 'n tyd wat ek en jy nie kan vasgryp nie. Dit beteken as jy 'n vlieg en 'n mens met mekaar van gaan vergelyk, vanuit 'n vlieg se oogpunt is 'n mens ons reuse wat ontsettend stadig beweeg. Jy al gevoel hoe moeilik is dit om 'n vlieg te vang? Want jy beweeg stadig. So jy het baie tyd om en deur jou vingers en oral te vlieg. Maar vir hom voel dit, ek weet nie hoe hulle dit doen nie, hoe hulle dit bepaal nie, maar dis wat die slim mense sê, hoekom vertel ek dit vir u? Want tyd is relatief. Maar die ewigheid is werklikheid. En die nou wat die Here by ons is, is 'n werklikheid. En as Jesaja vir die volk sê, moenie vashou aan die verlede nie, dis verby. Die Here gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur.
Julle moet dit net raak sien. Stel julle self daarop in en julle sal dit sien. Nou vir Israel was dit 'n lang moeisame pad gewees. Ons weet in die geskiedenis het dit ook gegaan. Hulle was in ballingskap en die Here wou hulle terugbring na hulle beloofde land toe, maar behalwe dit, die nuut wat besig was om te gebeur, op die punt staan om te gebeur, was ver groter en het wyer implikasies gehad as om net terug te kom na hulle beloofde land, soos hulle gewoond was, Israel. Die nuut, die kinders wat daar ver is, wat hy van praat, die seuns en die dogters wat hy van oral af oor gaan terugbring, saambring, sy volk, vind sy werklikheid uiteindelik in Jesus Christus. Dis die nuut. Jesus Christus, hy is die hoop. Eeuwe later gebeur dit, vind dit plaas. Ja, menslik gesproke was dit 'n lang tyd, maar in ewigheidsperspektief, soos 'n druppel in 'n emmer, net so het dit gebeur. Maar wat sê Jesaja, behalwe die nuut? Nou moet ek myself korrigeer, nie Jesaja nie, wat sê die Here deur Jesaja vir sy mense? Vriende, ons tema, nuwe jaar met nuwe geleenthede, en vir Israel kon dit net soveel ook gewees het. Kyk, hier staan iets op die punt om te gebeur, hier gaan vir julle 'n nuwe geleentheid kom, julle met julle oë daarop instel. Maar om dit raak te kan sien, moet daar iets belangrik gebeur. En dit wat moet gebeur, met wie het ons te doen? Israel, wanneer die Here met julle praat, met wie het julle te doen? En Jesaja skree dit eintlik uit. Hy verkondig dit van die hoogtes af. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam genoem. Jy is myne. Bietjie verder aan, ek is die Here jou God. Ek is die Here jou God. Met wie het jy te doen? Met die lewende Here. Die skepper van die heelal, die een wat jou gevorm het in die skoot van jou moeder. Weet ons wie hy is? Besef ons die implikasie daarvan. As die skepper van die heelal vir jou en vir my sê, ek is die Here jou God. Nie net ek is Here God nie, ek is die Here jou God. Met wie het ek en jy te doen? Ons het met ons God te doen en daar's net een. En dan die tweede vraag, wie het met ons te doen? Dit sê eintlik dieselfde. Maar ek wil hê julle moet bietjie daaroor dink. Bedink dit, met wie het ons te doen, maar ook wie het met ons te doen? Ons het met God te doen, maar hy het ook met ons te doen. Elke liewe oomblik van jou en my dag, elke asemteug wat ek inasem, het God met my te doen. En daarom sê dit meer as een keer, ek die Here jou God is by jou. Nie een oomblik van die tyd wat aan jou gegun word en aan my gegun word, is ons alleen nie. God is by jou. En as dit so is, as dit waar is, en dit is waar, dat hy by my is,
Wat sê dit vir jou en vir my oor môre, oor nou? Ja, ook oor gister. Dit sê vir jou en vir my elke nuwe dag. Elke oomblik is 'n nuwe geleentheid. En miskien toe jy die opskrif jy aanvanklik gesien het 'n nuwe jaar met nuwe geleenthede, het jy dalk gedink en ons is geneig om dit te doen, maar ja, watse projekte kan ek in hierdie jaar aanpak? Watse nuwe geleenthede gaan oor my pad kom sodat ek 'n beter mens kan word of sodat ek meer geld kan verdien of beter omstandighede vir my kinders kan bied? Die lys is legio. Maar vriende, dit gaan veel dieper as dit. Want uiteindelik gaan dit in die eerste plek nie oor ons nie, oor die eie ek nie. Elke nuwe dag bied 'n nuwe geleentheid waartoe om in die genade en die liefde van ons Here Jesus Christus te leef en te bly. Dit is hoop. En dit is wat die Here wou gehad het Israel moet raak sien. En dan gebruik hy 'n beeld en as 'n mens hierdie beeld die eerste keer raak lees, dan frons 'n mens nog ons en dink 'n mens maar kan dit wees? Dit kan tog nie wees nie. As jy deur water moet gaan, ek is by jou. Die riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. Nou ons het vloede gehad in die land daarbo is daar vloede en ons hoor van mense wat deur driffies ry en dan word hulle weggespoel. Wat sê ons vir hulle? Ek dink nie jy moet hierdie vers vir hulle lees en sê ry deur die driffie, dit sal okay wees. Die Here sê so, water gaan jou nie wegspoel nie. Vriende, dit is 'n geestelike beeld. As jy deur water moet gaan, ek is by jou en jy onthou, daar was fisiese gebeurtenisse gewees in die Bybel. Die Israeliete het deur die Rooi See getrek. Hulle het deur water gegaan. Hulle het deur die Jordaanrivier getrek. Elia het met sy mantel op die water geslaan en dit het oopgegaan en hy het deurgeloop. So daar's fisiese voorbeelde. Vuur sal jou nie brand nie. Wie van ons gaan op kole loop? Te seer. Dit gaan vir jou brand. Maar as die Bybel sê ek kan dit doen, dit gaan my brand. Is dit regtig so? Ja, daar's fisiese voorbeelde in die Bybel. Daniël se vriende was in 'n vuuroond gewees, hulle het nie gebrand nie. Maar gaan lees daardie verhaal mooi. En dan sal jy vind, saam met hulle in die vuur, was daar 'n engel. So die fokuspunt van daardie verhaal is nie soseer die vlamme nie, maar die engel, God, wat by hulle was. Sy teenwoordigheid. Selfde toe die Israeliete deur die Rooi See getrek het. God was by hulle. Sy teenwoordigheid was daar. En is dit nie mooi nie, wanneer Jesus bo op water loop, en hy klim by sy disippels in die skuit, dan is hulle in verwondering, want hulle beleef, God is by hulle, sy teenwoordigheid. En regdeur die woord van God het water en vuur, en as ander beelde ook, maar vooral water en vuur, simboliese betekenisse, water is 'n simbool van nuwe lewe en nuwe hoop. So is die Here deur die mond van Jesaja vir die volk sê, as jy deur water moet gaan, ek is by jou. As jy deur water moet gaan, dan verwys dit na die Here se teenwoordigheid. En vuur ook, het die simbool van God se teenwoordigheid. Onthou die vier kolom toe die Israeliete ook deur die woestyn getrek het, simbool van sy teenwoordigheid. Heilige Gees op Pinksterdag, vier tonge, simbool van sy teenwoordigheid. So as jy deur vuur moet gaan, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Wat sê dit vir ons? Moenie bang wees vir God se teenwoordigheid nie. Vriende, ons moet dit hoor. Om een of ander rede is dit vir ons moeilik om net eenvoudig oor te gee en te sê, Here, hier is ek.
ek wil nie teenwoordigheid wees, want hoekom? Ons is bang, want ons het om een of ander rede 'n prentjie oor God, as iemand wat kwaai is, iemand wat vir ons dophou, iemand wat vir ons wil straf, maar dis nie wat Johannes vir ons sê in sy brief nie, hy sê trouwens in 1 Johannes 4, vanaf vers 17, waar daar liefde is, waar daar ware liefde is, is daar geen vrees nie. Want vrees verwag straf, sê hy vir ons daar. En wie nog vrees het nog nie ware liefde nie. Vriende, Jesus se liefde is 'n werklikheid, is vir jou en vir my gegee, hy het dit reeds vir ons bewys, het Johannes op vir ons gesê. Ware liefde is nie die liefde wat ons eerste vir God het, maar die liefde wat hy eerste vir ons gehad het, deurdat hy sy seun vir ons gegee het. So as jy deur water gaan en ons is gedoop. En die water is 'n simbool, God is by jou. Hy het reeds jou skoon gewas. Hy het reeds vir jou betaal. Moenie vir hom bang wees nie. As jy deur vuur moet gaan, sy gees is in jou. Hy is by jou. Moenie vir hom bang wees nie. Jy sien elke oomblik voor jou, die nou, en die sekond, en die minuut, en die uur, en die dag, en die week, en die maand, en die jare wat voor jou is, is 'n geleentheid om saam met die lewende Here te wees. Die lewende Here wat vir jou en vir my sê, ek is by jou. Moenie bang wees nie. En hoeveel keer in die woord hoor ons dit nie, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Is jy bang vir 2022? Nie nodig nie. Die Here is by jou. En hoe wonderlik is dit, vriende, dat die Here praat so aards met ons. Beelde wat ons kan verstaan. Môre as jy in die tuin werk, of wanneer ook al, en jy grawe 'n bietjie daar in die grond. En jy voel die grond. Selfs die onkruid tussen jou vingers. Echo die woorde. Ek is by jou. Ek het jou gevorm. Jy is myne. En ek wonder wat het Wyle Koos Du Plessis gedink toe hy ook aan hierdie aardse beelde gedink het. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat ek in u skadu woon, in u skadu bly, in u teenwoordigheid bly. Ja, selfs al volg ek soms per ongeluk 'n afdwaalpad. Kom die beelde terug, die grond, die vlieg, die muskiet, die by, die voels, alles wat God geskaap het, wat na ons toe echo, ek het dit gemaak. Jy het met my te doen, die skepper van die heelal, maar ek het ook met jou te doen. Jy is myne. Ek wil graag hierdie gebed van Koos Du Plessis mee afsluit. In die eerste vers kan julle saam met my bid. En dan vers 2 en vers 3 kan jy dan saam bid as ons dit sing en ons gaan dit doen terwyl ons net so bly sit. Thank you.
dat ons elke oomblik saam met U is, is 'n voorreg, is 'n eer. Ons prys U daarvoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, en sy Seun Jesus Christus, deur sy inwonende Gees, ook met elkeen van u wees en bly. Amen.